Piet, wacht, zei, ons moet in die hand wakker blij. Ja, ons is een brand new band. Splinter niet. Splinter niet. En ja, ons is ou vriende, actually, wat mekaar paar jaren terug geken het. Ek en Wim kom al van hoërskool af, saam met 6. En ek het hulle langs die pad ontmoet, so. En ja. En ons het net weer begin staf bij mekaar sit. Basis wat ons in Afrikaanse muziek wil incorporeren is om oorspronkelijk te wees. En te sê wat op je hart is, hè. So, basically, ons wil bykie iets niets bring, en ons hoop julle geniet het. Het is niet alledaags, het is bykie harder, het is lekker, het is lewendig. Maar dit is waar we buurt wat gaan, het gaan weer... Stukkie van die lewe. Stukkie van die lewe, hard gesê. So ja, ons het twee nieuwe songs geskryf in die laatste 3 maanden. Een is Propaganda. Dit is voor ons eindelijk ons lekkerste song en het gaan basically oor plaasmoorde. Ja, dit het ons weer inspire om weer te beginnen. Ja, dit het ons eindelijk inspire om weer te beginnen. En ons het soos die Black Monday gehad en Swart Polisman het saam met ons kom protesteer. En ons vertel dat sy pa ook grond gehad het op een boerse plaas. Hy was ook vermoor. So dit tref ons allemaal weer. En die gasmasker... Gasmaskers symboliseer basis hoe toxic environment ons leef in ons leven. Dit is taf, dit is hard. En hy het maar een gasmasker nodig om te breathe, jy, om asem te haal. Your heart.
Ja, Donker Woud is eigenlijk een liefdeslikkie. Heavy liefdeslikkie, maar... Is zo heavy, niet zal ik zeggen. Nou, niet lekker. Niet alternatieve song. Ja. Reasons is ons ouliekie wat ek en hy saam gedoen het 15 jaar terug.
Wat voor ons baie beteken is, het gaan oor nie opgee nie, het gaan oor op te staan die hele tyd en maak jy saak wat die lewe vir jou gooi nie. Sort it out. Since when?